Waargenome risiko verwys na die onsekerheid wat verbruikers voel oor die potensiële negatiewe gevolge van die aankoop van 'n produk of diens. Bemarkers kan hierdie risiko's verminder of uitskakel deur strategiese pogings wat groter verbruikersvertroue en aankoopwaarskynlikheid verseker. Verskaf duidelike en deursigtige inligting, bied gedetailleerde produkbeskrywings, spesifikasies en gebruiksinstruksies om dubbelsinnigheid te verminder. Deel inligting oor terugkeerbeleide, waarborge en waarborge om verbruikers gerus te stel. Benut sosiale bewys, gebruik kliëntresensies, getuigskrifte en gevallestudies om produkbetroubaarheid en tevredenheid te demonstreer. Beklemtoon endossemente van vertroude beïnvloeders of bedryfskundiges om geloofwaardigheid te bou. Bied gratis proeflopies of monsters aan, laat verbruikers toe om die produk of diens eerstehands te ervaar sonder enige verpligting. Verminder finansiële risiko deur kopers in staat te stel om te toets voordat hulle 'n aankoop doen. Implementeer geldterugwaarborge, bied 'n volle terugbetaling aan indien die produk of diens nie aan verwagtinge voldoen nie. Dui vertroue in die produk se gehalte en prestasie aan. Versterk handelsmerkreputasie, bou vertroue deur konsekwente gehalte, betroubare diens en positiewe handelsmerkassosiasies. Stel sertifisering, toekennings of akkreditasies ten toon om geloofwaardigheid te versterk. Verbeter kliëntediens, verskaf toeganklike en responsiewe kliëntediens om bekommernisse voor en na aankoop aan te spreek. Bied ondersteuningskanale soos regstreekse klets, hulplyne of omvattende algemene vrae aan. Bevorder risikovrye betaalopsies, gebruik veilige betaalmetodes en verseker verbruikers oor die veiligheid van hul transaksies. Bied afbetalingsplanne of verkoop nou, betaal later opsies aan om finansiële druk te verminder. Gebruik duidelike kommunikasie in advertensies, vermy oordrywing of misleidende beweringe en verseker dat bemarkingsboodskappe ooreenstem met die werklike produkervaring. Onderrig verbruikers oor die voordele en risiko's wat met die produk verband hou. Die vermindering van waargenome risiko's is van kardinale belang om verbruikersvertroue te bevorder en aankope aan te moedig. Deur deursigtigheid, waarborge, sosiale bewys en sterk kliëntediens te bied, kan bemarkers effektief verbruikersbekommernisse aanspreek en handelsmerkgeloofwaardigheid verbeter.